Hier's 'n vraag vir jou. As jy wegkruip, waar kruip jy weg? Ons moet leer wegkruip by die Here. Wat bedoel ek? Partykeer gaan dit swaar, partykeer gaan dit sleg, partykeer is hierdie wêreld uitdagend. Vra vir Elia, hy's bang vir Isebel, hy vlug, hy gaan kruip weg. Waar? In 'n grot gaan kruip hy weg. En daar kom die Here met die wind en die Here kom met die aardbewing en die Here kom met die vuur terwyl Elia wegkruip, en die Here is nie in een van daai drie goed nie, en uiteindelik vind hy die Here in die windstilte in 'n fluisterstem. Dis waar hy die Here vind. Maar baie keer, jong mense vandag gaan kruip weg deur middel van, ek noem dit krikke. Of dit nou drank is, of dit nou verkeerde vriendskappe is, en of dit nou dwelms is, of wat ook al, dis die meganismes wat gebruik word om jouself te beskerm en weg te kruip van 'n harde, ongenaakbare wêreld. Psalm 2 vers 12 sê, dit gaan goed met almal wat by hom, by die Here, skuilings soek. Psalm 32 sê, U is vir my 'n skuilplek, U beskerm my teen aanvalle. Wie moet jou skuilplek wees? Wat moet ek en jy leer om weg te kruip in 'n wrede wêreld, 'n gemene wêreld, 'n harde wêreld? Kruip weg by God. Maak die Here jou grot.